Nou, ons maak vanoggend klaar met ons reeks oor Michiel. Dit was een van die langste reekse wat ek nog gepreek het in die gemeente. Dit was omtrent 6 weke gewees. Nou, ons maak vanoggend klaar en ons praat oor vanoggend. Onthou, ons is nog bezig, Michiel, wat betekent sending. En ek het op die hele reeks was gefokus om te sê dat Jesus Christus is die middelpunt en dat hy ons focus moet wees en hy in ons moet wees, dat ons ons licht laat skyn naar die wereld toe, en dat ons werkelijk waar, dit wat die hy vir ons gegee het, sal deel met die rest mense rondom ons. Nou, vanmorgen praat ons oor een baie moeilike aspect, in die gemeente, in die kerk, wil ek sê, en ons praat vanmorgen oor aanvaarding, en ons gaan lees uit die boek uit Romeine, maar voordat ons daar gaan lees, is dat in, toe Paulus vir hierdie kerk in Rome hierdie brief geskryf het, was het hulle werkelijk waar een klein gemeenskap van gelowiges wat by mekaar was, en hierdie gemeenskap was eigenlijk anders as ander kerke, in die sin dat hierdie mense wat by mekaar was, uit verskillende agtergronde uit was. Daar was hierdie heidene, soos wat hulle die Bybel beskryf, mense wat van afgodedienst gekom het, en hierdie boodskap van Jesus Christus gehoor het, en sy opstanding goed, en deel geword het van hierdie gemeenskap van heiliges. En dan was daar hierdie jode, met die ryk joodse traditie en geskiedenis waaruit hulle kom, en ook die boodskap van Jesus gehoor het, en hierdie groepie was nou saam om die naam van die Here groot te maak en te loof en te prijs. En nou skryf Paulus, en dit is ons tekstgedeelte, Romeine 15 vers 7, wat sê, neem daarom mekaar aan, soos Christus ons ook aangeneem het tot heerlijkheid van God. Hoor julle wat sê hy? Neem daarom mekaar aan, soos Christus ons ook aangeneem het tot heerlijkheid van God. Kan julle dit saam met my lees? Hardop, lees ons het saam, kom ons begin. Neem daarom mekaar aan, soos Christus ons ook aangeneem het, tot heerlijkheid van God. Great, maar kom ons doen het met meer, kom ons, het klink of julle een bietjie bang is om het te sê. Kom ons sê weer, neem daarom mekaar aan, soos Christus ons ook aangeneem het, tot heerlijkheid van God. Hoor julle wat sê die gedeelte? Hy sê, as ons hierdie goed doen, dat doen ons het tot heerlijkheid van God. Ons maak God blij. Ons maak God, hy raak werkelijk waar aangeraak daardeur. Hy word verheer daardeur. Nou, hierdie gedeelte, hierdie vers, het 2 gedeeltes wat ons na vanoggend gaan kyk. En die eerste gedeelte is, dat Christus ons aangeneem het. En dat hy ons aanvaar het. Maar dan die 2e gedeelte sê, dat ons mekaar moet ook aanvaar, soos wat Christus ons aanvaar het. Nou, ons gaan dan eerst eens kyk na die 1e gedeelte, en dit is, en jy het al baie gehoor, ek sê dit ook en so, en dat God homself aan ons openbaar, aan ons tentoonstel, aan ons wys, in Jesus Christus. Daar is nie een beter voorbeeld om God te verstaan, die Vader, Heilige Gees en die 3-eenheid te verstaan in die vorm van Jesus Christus. En daarom wil ek denk, as ons kyk oor aanvaarding, kom ons kyk vanmorgen hoe het Jesus hierdie aanvaardings wil ek amper sê, toegepas in sy tyd toe hy hier op aarde was, om vir ons vanmorgen te wys. En die heel eerste ding waarin ek kan denk, oor aanvaarding, is in Lukas 19, wie weet wat daar in Lukas 19 staan? Lukas 19, nou jy moet nou vinnig gaan soekie, gaan oor Saggeus in die boom.
Nee, hulle ken die story van sy gees wat in die boom is. En die Bybel sê vir ons, toe sy gees in die vye boom sit en, jy weet, die jood is koud. Het jy al die werkelijk waar, die oorspronkelijke jode al ontmoet? Hulle is genuine koud. Ek praat nou nie van die Suid-Afrikaanse jode wat nou ondervertrouw het met ander volke. Die oprechte jood is die koud mens. Nou, Zacchaeus was nog korter as die gewone jood. Nou, maar Zacchaeus was hy net een jood nie, hy was een tollenaar. Nou, een tollenaar was nie iemand wat aanvaardbaar was in die samenleving. Dit was so, dat as die kinders een tollenaar gesien het, het hulle gespoeg, sies, maar hulle het dit gedoen, gespoeg by die persoon as een teken dat jy nie welkom in die gemeenskap is nie. Dit is hoe hulle gemaak het. En die tollenaars het dis dan maar eerder by die sondaars van daardie tyd gemeng en in een kant geblei en was nie deel van die gemeenskap van die jode nie. Maar hierdie man, Zacchaeus, van Jesus, en hy wil graag vir Jesus sien en ontmoet. En die Bybel sê, en hy het in hierdie vye boom in opgeklim om Jesus te sien. En toe Jesus verby die vye boom kom, toe stop hy, het hy verby geloop, en hy sê vir Zacchaeus, vandag gaan ek by jou in jou huis bly. Ek gaan vir vandag een woord sê wat dit vir Zacchaeus beteken het. Aanvaarding. Hy was aanvaar. Met al sy foute, met die verwerping uit die volk van Jode, wat hy was self een Jood. Kom Jesus en aanvaar vir Zacchaeus. Daar dink ek aan die story, as jy verder gaan, Johannes 8, van die vrou wat hier die godsdienstige leiers, en daar was hulle ouwe manne gewees, wat hierdie vrou na Jesus toe gebring het, op die grond neergegooi het, en haar dood wil gooi, omdat hulle al betrap het met overspel. En terwyl hulle al daar so beskuldig van al die dinge, sê die Bybel het Jesus in die grond geskryf, en gesê, wie die eerste klip het, wat nie sonde doen nie, kan haar dood gooi. En ons ken die story, dat allemaal omgedraai weggeloop het. En Jesus sê vir haar, dogter, ek veroordeel jou ook nie, maar gesondig nie meer nie. Een woord, wat by die vrou gekom het, aanvaarding. Dan denk ek aan die ander story, en dit is Markus 1, van die belaatste man, wat vol swere was. Daai mense was van so aard, dat hulle nie mag eers in die stad ingekom het nie. Hulle was verwerp, hulle moes buitenkant die stad geslaap het, daar in die veld, en waar ook al hulle self kon bevind het. Maar hierdie man kom na Jesus toe, en hy sê, as het u wil is, raak my aan. Jesus sê, ek wil, en hy raak hom aan. En ek kan vanmorgen vir jou sê een woord, aanvaarding. Maar vanmorgen is ons vir oggend hier so. En baie van ons sit in huise en daar kom uit huise uit, waar ons daar nie aanvaar was nie. Daar was hy gedruk om vanmorgen vir die springbokke slot te gespeel het, terwyl jy eintlik 'n ballerina wou gewees het. Daar wou jy vandag 'n bakster gewees het, maar jy was gedruk om 'n dokter te wees. Want jy, en deur dit alles het jy gevoel van, ek is nie aanvaarbaar soos wat ek is nie. Dalk het jy daar by jou werk, en mense het jou een kant gestoot, want hulle het 'n label op jou gesit, en wil jou nie aanvaar nie, jy voel verwerp vanmorgen. Dalk as jy verwerp die jou man of die jou vrou. In hoeveel huwelike is het nie so dat manne en vrouwe mekaar wil verander om te pas soos wat hulle dit wil heen nie. En jy voel by jouself jy soos 'n mislukking. Want ek word nie aanvaar. Jy weet toe ek jonger was in die jeugaksie en ek het 'n krisis gehad met aanvaarding.
Want door mijn achtergrond van aannemingsproces en al die goed, mijn maal en mijn aanneemouders was baie lief vir my. Maar ik het hierdie gevoel gehad, ik behoort nie nie. En ik wil aanvaarding gehad het. Het ek gegaan, en ek kan onthou specifiek in die jeugaksie, en jy weet hoe so, jong oukies en so, en hulle is mos maar baie stout. As hulle van my gesê het, hoe, vandag moet jy rapper wees, het ek my gaan kleren koop om soos een rapper te wees. As hulle gesê het, ek moet volgende week soos een surfer wees, ek onthou hulle het een keer van my so gesê, het ek getraai om in te pas, om soos een surfer te wees. Want ek kon nie myself aanvaar nie, maar ek kon ook nie, ek wou aanvaarbaar gewees het met die gereis van die groep. En daarom het ek myself verander en myself ongelukkig gemaak, om in te pas by die, waar ook al ek myself bevind. En so kom ons ook baie keer en ons sit ons self in posities om aanvaarbaar te wees. Maar vanmorgen het ek vir goeie nuus. En die Bybel sê vir ons dat ons in God, in Jesus Christus, die Jesus Christus, aanvaarbaar is. En die is sy bloed wat hy vir my vir jou gestort het daar by Golgotha. Het gemaak dat ek en jy absoluut aanvaarbaar wees. Want daar sit jy vanmorgen hier so. Jy voel daar soos een mislukking. Want jy bid nie genoeg nie. Jy lees nie Bybel genoeg nie. Jy doen nie die regte dinge altyd nie. Maar ek kan vanmorgen vir jou sê, God wil jou 100% aanvaar. Soos wat jy is. Want ons is altyd die geneigdheid van, maar ek moet eers verander, ek moet eers meer bid, ek moet eers, kom eers na God toe, laat hy jou verander, want hy aanvaar jou, soos wat wie en wat jy is. En ons moet by hierdie story kom, dat God hierdie absolute aanvaarding het, vir my en vir jou, soos wat jy is, met jou foute, met jou tekortkominge. Want ons verwag altyd, dat ons eers in verandering moet kom, deur die wêreld, of die verandering kom, deur die byprodukte van wat aan ons aangebied word, wat baie, daar word vir ons baie gesê, in die huis, en in die media, waar ook al, hoe, jy is te dun, jy is te vet, jy is te kort, jy is te lang, jy is te rond, jy is te vierkantig, jy is te luid, jy is te sag. Maar dan kom God met sy liefde, en hy wil ons aanvaar. Wat is nie, deur my goeie werke, en wie ek dink ek moet wees nie, want jy sien ons het baie keer hierdie sondag gedagte van mens wees, ek het hierdie mooi gezicht van sondag, so dat ek in kan pas, by die kerk. Ek sal maak soos wat die pastoor sê, en soos wat die kerkreël sê, om in te pas. Maar omdat ek so skynheilig in pas, is daar nie plek van verandering nie, want daar is nie aanvaarding nie. Wat kom ek sê vir jou, in aanvaarding, wanneer ek na God toe kom, soos wat ek is, in aanvaarding, is daar ruimte vir verandering. Want daar sit nie meer ek wat myself wil verander nie, maar wat God wat my verander. Nou gaan hy verder, nou sê hy, dit is so wonderlik, dat God ons aanvaar. Dit is so wonderlik, dat ons in hom, deur Jesus Christus, verander kan word. Maar nou sê hy, maar ons moet nou met die selle aanvaarding wat God ons aanvaar, daai die mede aanvaarding moet ons mekaar aanvaar. En dit is 'n baie moeilike aspek in die kerk. Want jy sien ons aanvaar nie mekaar nie. Ons sal eerder mekaar afbreek en kritiseer, en beoordeel en veroordeel,
Wat ons dink die, dat hoe harder ek op die persoon om kritiseer of sê hoe sleg hy is, dat daar verandering sal wees. Maar kom ek sê vir jou, as ons daar die houding het, en soos wat die kerk het, en baie keer is die kerk op so'n plek, en ek wonder op 'n tydjie hoekom, is ons dink altyd net sekere mense kan in die kerk inkom. Hoekom? Hoekom is het so dat ons baie keer soos op die wêreld daar buite so 'n judgmental gesindheid het en dit net wil preek en preek en preek op mense? Want ons dink die dat ons preek en dan hoorde ons op mense skree om te verander dat hulle sal verander. Maar het jy ooit daar gedink dat as ons eers die persoon met liefde nader trek? Want dit is nie my en jou werk om te verander nie, maar dit is God se werk deur die Heilige Gees om daardie persoon te verander. Ek moet net as die veranderde persoon bly leef. Want die Bybel sê vir ons dat mense die gesindheid van Christus in my moet raak sien. Maar ons steek het baie keer eerder weg. En wil mense verander met woorde en maniere, terwyl ons moet van mense die voorbeeld moet stel. Weet julle van die story van Gandhi? Ek het julle gesê wat Gandhi altyd sê. Hy sê, I like your Christian, I like your Jesus, but I don't like your Christians. Weet julle waar vandaan kom dit? In 1920, toe was hy 20 jaar oud, toe kom hy kom hy in Durban in. En die story gaan so dat hy gaan soek het vir kerk en hy kom by Johannesburg by die Methodiste kerk en ek sê ons is net so skuldig, so ek verklein nie nie die kerkgenootskapie, maar dit het nou by hulle gebeur en hy word daar ingekom het want hy het 'n honger gehad om meer te weet van Jesus. Weet wat het hulle met hom gedoen? Hulle het hom die deur gewye. Dink net wat sy effect daar dit sou gewees het, as hulle hom aanvaar het, en met daai motivering wat hy het, want hy was 'n geweldige leier in Indië gewees, en hy daai passie sou gevat het, om vir Christus iets te gedoen het. Maar net omdat hulle hom veroordeel het, op grond van wat hulle hom gesien het. Nou sê Paulus, ons moet... En nou, ek weet jy sê nou, maar moet ons mense aanvaar met hulle sondes en al hierdie dinge? Nee. Maar ek vat jou weer terug na die story van Johannes 8 toe. Jesus het vir die vrou gesê, nadat hulle haar betrap het, sonde doen, het hulle die reg gehad om haar dood te gooi. Volgens die wet van die Jode, het Jesus vir haar gesê, ek veroordeel jou nie as persoon nie, maar gaan sondig nie vir jou nie. So die houding wat ek en jy het, ons as iemand die inkom, as 'n sondige persoon, moet ons om haar arm as die persoon, maar ons moet hom help om te sien dat dit wat hy doen, verkeerd is. Nie veroordeel nie, lei. Dis 'n groot verskil om te sê, kyk net hoe lyk jy, jy is a dit en a dat of a so, as om vir hom te sê, kom ek vat jou na Jesus Christus toe, dat hy jou kan verander deur sy bloed, en dat sy genade jou kan omkeer, sal die wêreld nie, a anderste plek gewees het nie. Sal sending, nie anderste gewees het nie. Kan jy verstaan hoekom die wêreld in so 'n toestand is? Maar kan jy verstaan hoekom die kerk in so 'n toestand is?
Mag die Heere hierdie gemeente gebruik en verander, zodat ons werkelijk waar die mensen van Michio sal wees. Dat ons mensen sal nader trek die liefde en nie wegstoot die veroordeling heen. En dit is ons sending wat ons moet wees. Dit wat Jesus in ons geplaas het en in ons gedeponeer het, moet ons uitgee met rente. Hoor julle wat ek sê? Dit wat God vir jou gee, in jou deponeer, dit wat in jou plaas, moet nie net so bly nie, dit moet groei, dit moet vermeerder, en jy moet dit uitgee met rente aan ander mense. Dit is wat sending is. Maar omdat jy nie geen is, omdat jy arm is, maar ons wil het jy herken nie. So sit jy gesig voor van, ek is vol, my beker loop oor, want dis is so goed vir my, maar my beker loop nie oor nie, maar ek wil het jy herken nie. Ons moet op 'n plek kom, waar my beker werkelijk waar oor loop, zodat ons vir mense kan gee. Want mense soek, net soos Gandhi, is mense nog steeds op soek na die ware Jesus. En hulle moet dit by my en jou kry. Here, ek kom bid vanoggend. Na al hierdie gesprekke van Michio, dat ons werkelijk waar sendelinge op aarde sal wees. Dat ons werkelijk waar Jesus Christus sal uitleef en aan mense toe. En dat ons eerstens mekaar, daar by die huis hier, ons ma, ons vrouens, ons kinders, ons mans, ons maas en paas en allemaal wat in die huis gesin is, sal aanvaar vir wie en wat ons is. Heere, dat ons sal bid vir ons gesin is, so dat u hulle sal verander, en dat hulle identiteit nie sal wees in die wereld en al die ander goed hee, maar hulle identiteit sal wees in u gesettel. Wil ek om bid, Heere, dat ons eerstens hier so by die gemeente mekaar sal aanvaar, en dat ons Jesus Christus in mekaar sal sien. Wil ek vanoggend bid, Heere, verander ons, sodat ons die geroepenis van Christus sal wees. En ek dank U daarvoor. Amen.